Broers en sisters, waarlik welkom bij ons eredienst vanochtend. Ek wil graag herinner dat daar ook kleuterkerk is vanochtend. So as daar dalk van ons kleuterkies is, voorskoolse maaikies, wat dalk nog wil by aansluit by hulle, is julle baie hartlik welkom om ook nou te gaan. So al die voorskoolse maaikies, julle is welkom ook by die kleuterkerk. Maar vir ons wat vanochtend hier is, is 'n groot voorreg om vanochtend in die huis van die Here te kan wees onder die geklank van Godse woord en om ook een boodskap te hoor wat ons hopelijk anders hier sal uitstuur as wat ons vanochtend hier ingekom het. Kom ons berei onsself voor vir die eredienst, ons lofsang, ons lied ter voorbereiding vanochtend is gesang 157, gesang 157 en ons sing daar van strofe 1 en 2, Here Jesus, ons is saam op die roepstem hier vergader. Kom ons sing staande as ons lied ter voorbereiding, sing ons gesang 157, ons bly staan vir die uitspreek van die fotum en die seengroet, en daarna sal die ouderling vir ons die lofsang aankondig. Na u op, u wat uit die hemel heers. Soos die oë van een slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, en soos die oë van een slavin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord. Kom ons sing tot lof van die Here en weluitgesang 492, strofes 1 en 2. Yeah.
Broers en zusters, die woord van God sê, ons het ons leven in kwaadwilligheid en jaloezie deurgebring. Ons was hatelijk en het mekaar gehaat. Godse wet eis echter liefde van ons. Luister aandachtig naar Jezus' woorden, soos hy dit voor ons, die wet in Matteüs 22 vers 35 tot 40 opsom. En een van hulle, een wetsgeleerde, het om met de vraag probeer vasttrek. Meneer vraai, wat is die grootste gebod? Jezus antwoordt om, jy moet die Heere jou God lief hee, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hee soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons het nodig om te erkennen dat ons ver tekort skiet om aan hierdie gebooie gehoorzaam te wees. Ons is selfsugtig en net ingestel op ons eie begeertes en behoeftes. Ons bely ons sondes en ongehoorzaamheid teenoor God en ons naaste. In Godse woord kry ons echter die versekering dat wanneer ons ons sondes erken en bely, is God genadig en vergewe hy ons. In Psalm 103 lees ons, hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel nie met ons volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Geliefdes, kom ons bly nou ons geloof in die liefdevolle God, terwyl ons net so bly sit. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons het ons geloof in God met ons hart en mond bely. Kom ons loof God vir ons redding, want ons weet, Jesus neem die sondaars aan. Kom ons sing staande gesang 493, strofes 1, 2 en 6. Amen.
gemeente, ons thema vanoggend in die geest van die hele thema van die hele jaar, soos julle ook seker verlede week gehoor het, ons thema vir die jaar is gee, en ons gaan in vele opsigte, gaan ons van elke moontlike hoek, gaan ons na hierdie kort woordjie gee, en hoe kan ons op verskillende maniere onsself gee. Nou vanoggend is die thema gee jouself vir 'n roeping groter as jy as jouself. Die skrifgedeeltes gaan ek so deur die loop van die prediking sal ek enkele na enkele skrifgedeeltes verwys. Nou elke jaar sit die mense van woordeboeke soos Merriam-Webster en Oxford en die HAT en so kan ons maar opnoem. Elke jaar sit hierdie mense en hulle bestudeer duisende publikasies van alle oorde om nuwe woorde en nuwe betekenisse van ou woorde te soek. En elke jaar dan kry hulle sulke nuwe woorde en dan ook nuwe betekenisse en nuwe definisies vir ou woorde en dan sluit hulle daardie nuwe woorde en nuwe definisies sluit hulle dan in die nuutste uitgawe van hulle woordeboek in. Nou 1982 is 'n hele paar jaar gelede, maar 1982 is 'n nuwe woord ingesluit in die Engelse woordeboek. Nou die rede hoekom hierdie spesifieke woord toe ingesluit is, is as gevolg van die hoeveelheid kere wat dit in die media gebruik is, in daai jaar, maar ook op ander plekke in die 2 of 3 jaar wat 1982 vooruitgegaan het. En nou, wat is die woord? Nou, dit is 'n Engelse woord, ons gaan nou by die Afrikaans uitkom, maar die Engelse woord gaan julle dalk vinnig weet wat dit is, ek hoop so. Nou, die woord wat ek vanoggend na verwys is die woord, a couch potato. Weet julle wat 'n couch potato? Maar nou wil ek amper 'n weddenskap aangaan om te sê, maar hoeveel van julle weet wat is die Afrikaanse vertaling van a couch potato? Is daar iemand? Ek hoor hom, sê hom. Goed, ons het nou gehoord, kop gekrap, so as dit nou jou woord is, daar is 'n paar, maar die ene wat ek nou die meeste van gehou het, ons is 'n klomp collega's by mekaar, toe sê ek, julle moet my nou help, ek kan nie op die Afrikaans kom nie, en ek het dit vir Montana, hulle gaan nie goed afgaan met hierdie Engelse woord nie. So julle moet my help. So terwyl ons vergadering gehou het, het een van die vriende op Facebook op taalgoggas en balbuiters, ken julle daai? Snaakse naam, ja. Maar in geval, toe die einde van die vergadering te sê, hulle vir my, okay, ons het dit. Nou, die baie mooie Afrikaanse woord waarmee hulle voor een dag gekom het, is 'n stoelpatat. Ken julle dit? 'N stoelpatat. Nou, 'n stoelpatat beskryf iemand wat nie geneig is om baie aktief te wees nie. Iemand wat rarig waar nou nie baie graag hulle wil oor eis nie, of rarig waar nou nie van plan is om hulle vreeslik enigszins in te span vir iets nie. En gewoonlik is dit iemand wat baie ure voor die televisie spandeer. En ek wil myself verstout om te sê dat toe ek dit nou gesê het, het daar iemand in jou gedagtes opgekom. Jy het al aan iemand gedink wat jy dink is 'n stoelpatat. Maar die beeld wat in ons koppe inkom met nou hierdie paar gemeenskaplike faktore seker in gemeen, as jy sien hierdie persoon vasgenaal voor die televisie, afstandbeheer in die ene hand, iets om te drink in die ander hand en 'n pak skyfies in die hierso op die bank aan die een kant en daar is hulle geplant. Nou goed, voor julle bekommerd raak, ek is nou nie vandag hier om 'n veldtog te loods teen die televisie nie, of teen 'n chippie en 'n dippie nie, of teen 'n biltong en 'n rugby en 'n seepie kyk nie, wees gerus. Maar wat ek ons wel van vanoggend wil bewus maak, is van 'n soortgelyke probleem wat in ons kerk in die algemeen bestaan. En die probleem kan opgesom word eintlik met 'n nuwe skepping ook van 'n woord, nou ook 'n Engelse woord, ons gaan hom nou vertaal, en ons kan sê, dis 'n pew potato. Nou nie, pew, dis warm nie, 'n pew potato soos 'n kerkbank patat. So dis waaroor ons vanoggend gaan gesels, is hierdie ding in ons kerke,
In ons midden is kerkbank patat syndroom, waaraan party van ons ly. Nou, wat is 'n kerkbank patat? Nou, 'n kerkbank patat sal ons sê is iemand wat sy weg vind na aanbiddingsgeleentheid soos vandag op 'n Sondag. Kom sit, kom kyk wat aangaan. Pesel, sit in pesel aan sy of haar godsdienst. En dis dit. Waarskynlik het ons allemaal al een of ander tyd die rol van 'n kerkbank patat gespeel. En net soos 'n stoel patat, is ons nie geneig om onsself te wil ooreis, wanneer dit kom by werk in die kerk nie. Want vir baie is christelikheid, om 'n christen te wees, is 'n toeskouersport. Ons kom, ons kyk, ons lewer kommentaar, baie te sê. Ons kom nie af van die paviljoen af om deel te neem en saam te werk en deel te raak van die spel, die koninkrykspel nie. Nou, kom ons wees eerlik, diens en om te dien, is nie altyd pret nie. Is nie altyd lekker nie. Is nie altyd lekker as ek moet nou dink, ek moet nou self myself nou bietjie tweede viool laat speel en iemand anders bietjie eerste stel nie. Dit gaan ons nie altyd aan nie. Dit gaan nie altyd so gou goed af nie. Veral as ons kosbare tyd ter sprake kom. Want daarvan is daar mos min. Wanneer ons praat van om by die Peterkerk, om by die kleuterkies, by die monsterkies betrokke te raak en daai klomp woelige kindertjies van Jesus te leer. Of om 'n kategese klas waar te neem met 'n klomp wipneus tieners. Of om 'n tee te skink na kerk of by 'n begrafnis. Of om mense te verwelkom op 'n Sondagoggend by 'n deur. Of op 'n afkondigingsblaadjie wat rond lê net op te tel en weg te gooi of saam te neem. Of om nagmaalkelkies vol te maak. Of om my vaardighede as 'n loodgieter of elektriesien of 'n finansiële adviseur of wat ook al dit is, aan te bied vir die gemeente. Dit is partykeer vir ons baie gevra. En net soos 'n stoel patat, so gesondheid daaronder lei. Net so lei die liggaam van Christus ook wanneer ons onsself toelaat om kerkbank patatte te word. En nou weet ek, julle sit hier so en julle kla julle redes en julle verskoningkies uitgedink van hoekom, want ons het hulle almal. Ons het 'n verskeidenheid van redes hoekom ons voel ons is gemaklik waar ons is. Ons sit lekker. Ons redes is 'n verskeidenheid. Ons kan miskien dink, maar ek het niks. Ek het niks om aan te bied nie. Waar kan hulle my nou gebruik? Of dis die dominee se werk, of die sekretariële beampte, hulle word betaal om dit te doen. Of dit wat daar is om te doen, dit klink nie baie lekker nie, pas nie my nie. Pas nie my gawes en my talente nie. Of ek's te oud, regtig, en my beurt gehad, te oud, te jonk. Om aan te bied, dink ons baie keer, joh, dit sal dan maar bietjie voor op die wa wees as ek nou kom en sê ek kan iets doen. Ander van ons dink weer, ek hou nie van daai mense nie, wat deel is van daai groepie nie. Ander sê weer, maar ek het al gaan sê ek wil, maar toe sê hulle nee, daar is genoeg mense, ons het jou nie nodig. Of ons dink die opening wat nou daar is, dit lyk nie vir my aanloklik nie. En so kan ons aangaan en aangaan en aangaan en ek moet eerlik wees, ek sal jok as ek sê dat nie een van bo genoemde verskonings was nie dalk al my verskoning. Nog nooit by my opgekom dalk nie, maar dit het. Maar die feit is, jy het jou dalk jou eie rede wat ek nie genoem het vanoggend nie, maar die feit is nie een van haar redes is 'n goeie rede nie. Nie een van hulle is 'n goeie rede om nie op 'n manier van daai kerkbank af op te kom en te dien nie. En ek praat nie vandag
van jy moet 'n wêreldsendeling in China word nie. Ek praat van hier in jou midde, in jou kring. Ek kan nie help as om anders aan te dink aan die Here wat sê, maar bring my net wat jy het. Wat het jy? Nee Here, ek het niks. Jy het Elisa het ook, toe sy Elisa toe die jong, die weduwee by Elisa kom en ook vir hom sê, help my, ek het niks, hulle gaan my seun vat, hulle gaan hom as 'n slaaf vat, so dat ek my skuld moet afbetaal, so. En sy sê, help my, en Elisa sê vir hom, maar wat het jy? Sy sê, ek het niks. Hy sê, dink mooi, wat het jy? Sy sê, ek het niks. Hy sê, vir dink net bietjie mooi. Sy sê, al wat ek het is 'n bietjie meel en 'n bietjie olie. Wat sy vir bring het. En ons allemaal weet, die story geëindig het. Die meel en die olie het nie opgeraak, totdat haar kanne wat sy ingesamel het opgeraak nie. En selfs met die 5 brode en die 2 vissies. As die disciples ook vir Jesus sê, maar ons het niks. Ons sê, Jesus, bring vir my wat julle het. Ons sê, maar ons het niks. Sê, en bring wat jy het. En die Here maak ons bietjie, maak hy baie. En so kan ons ook vanoggend nie sê, Here, ons het niks nie. Jy het iets. Die Here sê, bring hy iets. En vanoggend wil ek, jy ons moet aan 'n paar redes dink. Om al hierdie verskonings en redes om nie te dien nie, van die tafel af te vee. En ons kyk na goeie redes. Vanoggend om die kerkbanksindroom te beveg ten alle koste. En die vraag wat ons seker kan vra is die vraag, hoekom moet ek dien? Dominee, hoekom? Sê my, hoekom? Ons is nou soos, ons wil altyd weet, hoekom? Is daar kwaad van ons tieners as hulle vra, hoekom? Vanoggend gaan ek gelukkig nie vir julle sê sommer, omdat ek so sê nie. Ek sal vir julle redes gee, uit God se woord uit, hoekom? As jy inneem, kos inneem, kalorieë inneem, op 'n manier moet jy die goed verbrand, anders te gaan jy eens toepetat word. En net so neem ons, sondag na sondag neem ons hier, jy neem geestelike kalorieë in. Hoe verbrand ons hierdie geestelike kalorieë in die wêreld daar buite? Want anders te gaan ons op kerkbank patat te word, en gaan ons uitsit hierso. So hoekom moet ek dien? Want die eerste voor die hand liggende rede is, want dis hoe ons gemaak het. Maak is, ons is gemaak om te dien. Dis die eerste rede. God sê vir ons dit in ons in sy woord, as hy vir ons sê, en ek gaan hierdie versie stadig lees, baie keer dan, dis is die versie vinnig, maar ek wil hê jy moet hoor, hoe is hierdie vers van toepassing op die rede, wat ek vanoggend vir julle gee. Luister of julle die rede kan raak hoor in hierdie vers. Paulus sê, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Hy het ons geskep, hoekom? Om ons te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons gemaak het. Die rede hoekom so baie van ons ongelukkig is en leeg is en miserabel is, is omdat ons die doel waarvoor die Here ons gemaak het, mis. Hy het ons gemaak om te dien. Die Bybel sê, gaan kyk ook in die ou vertaling, sê hy, baie, baie lank gelede het God het al so beplan, dat hy toe hy ons gemaak het, het hy ons gemaak vir die doel om te dien. Dis jou doel. Wat is die doel van 'n pen? Om in jou laai te lê? Nee, om jy te skryf, dis sy doel, dis waarvoor hy gemaak is. En so het God ons as sy kinders gemaak om te dien. Want wanneer ek dien, dan bevredig ek my eie behoeftes. Want wanneer ek vir 'n oomblik kan wegkyk van myself, van my eie probleme, my eie bekommernisse, en my eie ellende, en ek help iemand anders, ek wonder wie van julle dit, ek seker van julle dit al probeer,
dan voel jij beter. Jij mag ook zelf in een put van depressie en hopeloosheid en moedeloosheid wees, maar hier kom een geleentheid bij jou voorbij om van iemand anders iets te beteken. En je grijpt die geleentheid aan. Die vreemdste ding gebeur, jy voel beter. Jou depressie lig. Jy het weer moed. Jy het weer hoop. Want wanneer ek my lewe weggee, in diens, dan krijg ik het eindelijk terug. Dis hoe vreemd dit werk. Ek en jy is hoe die Heere ons aan mekaar gesit het. Jy is bedraad om te dien. As ek en jy nie dien nie, dan mis ons die doel waarvoor God ons gemaakt het. Nog een rede hoekom God ons, dat jy ons moet dien, is dis een bewys. Dis een bewys dat ek aan Christus behoort. Hoor of julle dit kan raak hoor, in Romeine 7 vers 1. Deur julle verbondenheid met die lichaam van Christus, behoort julle nou aan hom, wat uit die dood uit opgewek is. Daarom moet ons nou een vrugbare lewe lei in diens van God. God sê, hier so die manier waarop jy weet dat jy deel is van die lichaam van Christus is in hoe jy ander dien. Dis hoe jy weet, dis een bewys. As ek ietsie wil omruil by Woolies, is dit nie moeilik as ek wat het nie. My bewysstukkie. My bewys ek het gekoop hier die datum. En dan is het 1, 2, 3. Dis my bewys. Nou sê God, hoe ons dien, kan ek sê, jy is bewys, dat jy kind van God is, dat jy deel is van die lichaam van Christus. Want, een nie dienende Christen, een nie dienende Christen, is een contradictie. Daar is nie so ietsie. Daar kan eindelijk nie so iets wees nie. As een Christen, wat nie dien nie. Nou, om te gee en te dien, gaan eindelijk saam. Gaan eindelijk hand aan hand. En God was en is, by uitstek, die voorbeeld van wat dit beteken, om jouself te gee in diens. Want is in Godse karakter om te gee. As ons nou mooi terugdink na die kersverhaal, wat ons nou baie gehoor het, een maand gelede, dan sal ons nou mooi dink, dat die kersverhaal, weet julle, sentreer nie so seer om die geboorte van 'n kind nie. Maar het gaan meer oor die gee van 'n kind. Die feit dat Jesus gebore is, is nie so wonderlik. Want jy is gebore en ek is gebore. Maar wat die kersverhaal by uitstek so wonderlik maak, is dat Jesus is nie gebore nie. Maar Jesus is gegee. En dit is geen geringe saak. Om jou kind uit sy perfekte koninklike omstandighede te vat, soos wat God Jesus gevat het, en om in 'n disfunksionele wêreld, aan 'n disfunksionele wêreld gegee het, is geen geringe saak. Ek het by myself gedink, sal ek het gedoen nie? Sal ek my kind, uit sy omstandighede, nou nie, perfek is nie, maar, dink, dit is redelik oké, okay, maar sal ek hom vat, en om aan 'n disfunksionele gesin oorgee, om verder groot te maak? Nee. En toch is dit wat God doen. Hy gee sy kind oor aan 'n disfunksionele wêreld. Hoekom? Hoekom doen God dit? Hy doen dit omdat ons hom nodig gehad het. Omdat ek en jy dit nodig gehad het. God kan absoluut niks daarby baat nie. Want hy het klaar alles
wat hy nodig het. Het is nie in sy karakter om iets te doen, omdat hy daar een baat kan vind nie, maar hy doen dit omdat hy liefde is. En omdat liefde is iets wat gegee moet word. Daarom het hy homself gemaak. Daarom het hy ons gemaak, om homself met ons te deel. En God doen dit. Suiwer, onbaatsugtige liefde. So wanneer ek en jy iets hiervan naboots, en wanneer ek en jy op ons beurt liefde gee aan iemand anders, suiwer, onbaatsugtige diens, dan is dit 'n bewys. Dit is 'n bewys dat ek God se kind is. Dat ek na hom aard en dat ek syne is. So dis 'n bewys. Maar om ander te dien, daarin om ander te dien, is 'n manier hoe ek God dien. Want ons praat in die kerk baie van, ja, ons moet God dien. En, maar hoe? Hoe dien ons God? Dit klink so abstrak. Maar wanneer ek ander dien, dien ek God. Kolossense sê vir ons, wat jy ook al doen, doen dit van harte. Soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat jy weet dat jy van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens jy staan. Het jy gehoor? Maak nie saak wat jy doen nie, dit die vraag is, vir wie doen jy dit? Vir wie doen jy dit? Hoekom doen jy dit? Die antwoord is, jy doen dit vir die Here. En as jy so begin dink oor goed, ek doen dit nie vir mense nie, ek doen dit vir die Here. As ek so begin dink, dan begin daar 'n gesindheidsverandering by my ontstaan. Dan doen ek nie meer goeders omdat ek dit vir mense doen nie. En doen ek dit nie vir mense om 'n dankie te kry nie. Dan doen ek dit nie om eer en aansien en posisie te kry nie. Ek doen dit vir die Here. Jesus het gesê, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Nou, hierdie vers tref eintlik bietjie diep. Die Here sê basies, wanneer jy vir iemand anders kos gee, klere gee, 'n vriendelike antwoord gee, wat ook al gee, as jy dit vir iemand anders gee, het jy, is dit so goed, jy het dit vir my gegee. Nou weet ek jy van jou nie, maar ek kry skaam vir hoe het ek al baie keer vir iemand iets gegee. Dalk was dit 'n afjak wat ek gegee het. Dalk was dit 'n koue skouer wat ek gegee het. En ek sê in dieselfde asem, ek verstaan, mens kan nie vir almal gee nie. Jy kan nie vir almal gee nie. Maar jy kan vir party soms gee. En dit bring 'n gesindheidsverandering by ons teweeg as ek weet, maar dit wat ek vir jou gee, ek kyk na jou as 'n vermomming van, as Jesus in vermomming. En dan gaan dit my gee, my gesindheid verander. En dan is dit nie meer in my hande wat jy doen met wat ek gee nie. Die onus is op jou. Maar wat ek gegee het, het ek gegee asof ek dit vir die Here gee. So ek het dit met 'n lekker, 'n goeie hart, vol liefde wat Christus deur my laat vloei, gee. So ek gee asof ek vir die Here gee. Want om ander te dien is so goed as om die Here te dien. Vierdens, gee ek, want ek skuld so baie. Ek het so baie om op te maak. Ek en jy is kniediep tot oor ons ore in die skuld by God. Romeine sê, en nou doen ek 'n beroep op julle,
op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir God aanneemlik is. Die rede hoekom ek gee is omdat God al reeds vir my alles gegee het. So ek het al reeds alles wat ek nodig het om uit te deel, op grond van sy genade. Hy het reeds vir my 'n skatkamer gegee, vol seëninge. Ek kan maar net daaruit neem en weer uitdeel. En wanneer ek dink aan dit wat Jesus vir my gedoen het, die offer wat hy my gebring het, dan besef ek dat geen offer wat ek bring, niks wat ek doen, kan vergelyk met dit wat ek reeds ontvang het nie. En selfs al kry ek geen beloning ooit vir enigiets wat ek doen nie, het ek klaar alles gekry wat ek nodig het. Die feit dat die Here my skuld vergewe het, dat my sonde vergewe het, dat my sy kind gemaak het, dat hy my die reg gegee het om eendag in die hemel te mag wees saam met hom. Ek het klaar alles wat ek nodig het. En daarom gee ek my lewe weer terug as 'n heilige en 'n goeie aanneemlike offer vir God, want ek skuld hom my alles. Niks wat ek ooit doen kan vergelyk met wat ek reeds ontvang het nie. Dan hoekom sal ek nog gee? Dis 'n goeie idee. Want dis die beste gebruik van my lewe. Dit maak dat my lewe die meeste sin het. Dis die beste gebruik van my lewe, sê Korintiërs. Hy sê, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die goeie werk van die Here, omdat jy weet dat jy inspanning in diens van die Here is nie te vergeefs nie. Niks wat jy doen, maak nie saak hoe gering jou bydra is, hier, daar buite nie, niks is te gering nie. Of jy iemand by die deur vanoggend vriendelik gegroet het, was nie te vergeefs nie. Dit was miskien net wat daai persoon nodig gehad het vandag. Iemand wat dalk op soek was na 'n plek om te behoort, was nie te vergeefs nie. Wanneer jy dalk help daar waar hy monstertjies in daai keterkerk en jy vee 'n loopneusie af, is nie te vergeefs nie. As jy op 'n Sondagoggend instap en jy sien iets lê per ongeluk op die grond en jy tel dit op en jy dink iemand wat dalk hier instap wat op soek is na ontmoeting met die Here, sal miskien daardeur afgesit word en jy tel dit op. Simpel ding. Maar dan was dit nie te vergeefs nie. As jy mense laat welkom voel, met 'n eenvoudige gebaar soos 'n koppietjie tee, in na kerk, was dit miskien al wat 'n persoon nodig gehad het. Daardie gasvryheidsgebaar, wat hulle nodig gehad het om welkom te voel. Om te voel, hier kan ek tuis kom. Hierdie kan moontlik my geestelike tuis te word. Of jy orgel speel, vir die klank doen, vir die sakkie hou, vir die geld tel, of jy kategese aanbied, of jy die lekker goed koop vir die verjaardag maatjies, of jy kombersies hekel vir mamas wie se babietjie stilgebore is, en of jy 'n uitreik aksie hardloop vir jong mense wat aan dwelms verslaaf het, of jy bel iemand wat nood het, of jy skryf 'n notaatjie vir iemand wat 'n bemoediging nodig het, of as jy vir iemand bid. Die Bybel sê, niks wat jy doen, is te gering nie. Niks wat jy doen, is sonder waarde nie. Niks. En die beste gebruik van jou lewe, is om ander te dien. Oud of jonk, ek het iets in my hande. God sê, bring my jou iets, en ek kan jou help om dit te gebruik, om ander te dien. Dan die sesde punt, want het maak die lewe die moeite werd. Ons sê ons baie keer as ons iets moeilik gedoen het, of 'n taak afgehandel het, of
dier iets geworstel het, dan sê ons, ja, dit was die moeite waard. Dit is die lekkerste gevoel, om dit uiteindelijk te kan sê, nee, dit was die moeite waard. Al die moeite, al die inspanning, was die moeite waard. As jy nie dien nie, leef jy nie regtig nie. Jy bestaan net. En dis hoekom het so belangrijk is, dat ons as mense wegbreek en losbreek van ons kerkpatat-syndroom. Want Jesus sê, wie sy lewe vir homself wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal het behou. Dit maak die lewe die moeite werd op die einde van die dag. Op die einde van die dag, om soos Johannes 12 vir ons sê, dat Jesus sê, as iemand my dien, sal die Vader om eer. Matteus 25 sê hy, die bekende woorde, mooi so, jy is een goeie en een getrouwe slaaf. Oor min was jy getrou, en oor baie sal ek jou aanstel. Kom in, en deel in my vreugde. Ek weet nie van jou nie, maar ek sal nogal graag dit eendag wil hoor. Mooi so. Mooi so. Goeie en getrouwe diensknecht. Kom in. Deel in my vreugde. Misschien sal die Here vir my sê, jy was nie altyd so perfect nie, maar jy het geprobeer. Jy het maar een paar keer lekker droog gemaakt en een paar blapse en een paar foute gemaakt, maar jy het jou alles gegee en jou motive was reg en suiwer. Ek dink dit sal die grootste beloning in ons allemaal se lewe wees, as die Here dit net kan sê, mooi so. Om 'n keuse te maak, dit is wat elkeen van ons een geleentheid kry om te doen, om 'n keuse te maak. Om 'n keuse te maak om nie 'n kerkbank patat te wees nie, maar om te sê, ek kan die Here dien. Ek gaan dit wat ek het, sê Here, dis wat ek het. Ek is miskien nie meer so jonk nie, ek is nie meer so beweegbaar nie, ek het baie pyne skete, maar Here, ek kan my vriendin bel. Ek kan iemand dalk nog oornooi vir 'n bordjie kos wat eensaam en alleen is. Ek kan nog vir iemand motiveer en aanmoedig en ek is nog van waarde, kan nog iets doen. Of Here, ek sien kans vir iets groter. Ek hoor hulle kondig heel jaar af, hulle is betrokke by die witplakkerskamp, of hulle brei missies vir die seemanne. Here, ek kan brei. Here, ek kan badsakies by mekaar maak vir die vrou in die tronk, of ek kan vir die bejaardes help vir die wat eensaam en alleen is. Ek kan by die siekes, ek kan by die begrafnisse, ek kan iewers, ek kan by die skool myself aanbied. Ek kan vir my maats bid. Ach, die opties is legio. Die punt dat ek net vir oggend wil maak, is, maak die saak hoe gering. Maak die saak hoe gering 'n taak mag lyk nie. Jy sal nooit weet wat die effek daarvan gaan wees in iemand anders se lewe en in die koninkryk van God, in die groter skema van dinge nie. Lang terug het ons mos daai videoetjie gewys, miskien van 'n party van julle hier, van die klippe in die water. En daai hele rimpel effek, daar's so baie mooi voorbeelde daarvan. Waar een begin met ietsie klein, en het steek die volgende persoon aan. Het help nie sê ons wêreld, ons sê ons wêreld is so sleg nie. Wat doen ek en jy om ons wêreld 'n beter plek te maak? Wat doen jy? Wat doen ek? Mag ek en jy daai rimpel effek dan begin? En mag het uitkring. Ek en jy sal nooit ooit weet hoe die geringe, ringe, kleine dingetjie wat ek doen, dalk 'n impak het op God se koninkrykswerk nie. Mag jy die prentjie van hierdie stoelpatat hierdie week in jou kop hou, in jou gedagtes hou, en kom ons wees nie stoelpatatte nie.
Maar kom ons wees dienstbaar vir God. Want jy het 'n roeping veel groter as jouself. Amen. Kom ons sit net so dan bid ons saam. Here, vir oggend wil ons bid. Maak my 'n omgee mens. Maak my iemand wat by myself verby kan kom en ander se behoeftes kan raak sien. Help my om te onthou, ek doen dit nie vir eer of erkenning nie, maar ek doen dit vir U. Dankie vir alles wat ek so onverdiend uit U hand ontvang het. En steeds elke liewe dag ontvang. Dankie vir U genade en U troue sorg. Gee my geleentheid waar ek weer vir ander 'n seën kan wees. Ek bid vir elkeen hier vanoggend. U ken ons elkeen. U ken ons omstandighede. Van ons voel dalk so laag, Here, en so alleen en moedeloos, dat ons nie die krag of die wil het om ander te dien nie. Ons kan skaars vir onsself help, wat nog te sê vir ander. Ons is nie almal noodwendig op 'n goeie plek om te dien nie. Soms het ons nodig dat ander ons dien. Mag daar dan iemand verbykom, Here, wat vir daardie persoon kan goed wees en kan bystaan en bemoedig en weer hoop gee, sodat hulle weer later, Here, wanneer dit met hulle beter gaan, weer vir iemand anders goed kan wees. Ander van ons is dalk op 'n goeie plek waar ons bekers oorloop. Help ons om sensitief te wees vir die rondom ons en te help waar ons kan. Ons bely elkeen ons afhanklikheid voor U, Here, en ons besef ons is hopeloos. Ons is hulpeloos sonder U. Here, dankie vir geloof in U. Dankie dat U na hierdie wêreld toe gekom het, omdat U geweet het hoe nodig ons U het. Here, ons wil vanoggend saam verenig in gebed. En ons wil die Kaap gedeelte vandag in die besonder aan U opdra, Here. Daar is 'n intense waternood. Here, en ons besef, menslik kan ons 'n klomp dinge probeer naarstigtelik nou in plek kry. Maar Here, as U nie uitkoms bring nie, is dit ook te vergeefs. Vader, ons wil onsself oggend saam in die hele land voor U verootmoedig. Ons wil erken en bely dat ons swak en sondig is, Here, en dat Here ons nodig het dat U uitkoms gee. Ons bid ernstig, Here, dat U asseblief ons gebede sal verhoor, en dat U vir mens en dier uitkoms sal bring en verligting. Ons smeek dit in biddende afhanklikheid vir oggend van U. Here, ons bring aan U, ons koning en ons Here, die lof, die eer en die erkentlikheid vir die goeie wat U vir ons gee. Ons bring dit alles aan U. Amen. Meent ons slotsang is gesang 528, gesang 528. Leer my U wil, Heer, U doel met my, U pottebakker met my die klei. Vorm my en maak my net soos U wil,
op U vertrouw ik, nederig en stom. Sing daarvan strofe 1, 2 en 3. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.